vir iemand om iemand te wil gelukkig sien, nou as jy nie weer saam met die mens is nie. Het vat baie daai man. Hulle kan relate baie ding, né? Hulle haat mos julle se ex. Hulle mos sukkel van julle se ex nie, né? Ek het so gedink. So, ze moet erg lief. Ja, denk ik wel. Hey you guys, welcome back to the Brain Reacts, my mensen. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like, and definitely turn on it, post notifications. Kijk je worry, wacht man. Kom ik begin eerst om te zeggen, voor je enige iets doen of enige iets hoor, my mensen. Head over to my description en dan gaan check julle vir Labelloos episode 3 uit man. So ja, hy was hy storie gewees my mense. Die ander storie is, kom ek wens julle wat kyk is vandag uit man. Einde van die wêreld. Einde van die wêreld, jy sien mos die wêreld explode. Dis 'n trek van Wani, einde van die wêreld. Tussen hakies MX my wel. Of E-Mix, ja. Anyway, op by Brainchild trek, kom ek sê julle hoe die together gekom. Op by Brainchild trek van NX, Catty en al die man, hy reeks wat hy gedoen en toe kom kry ek mos wel Wani. Nou Wani se style, ek het hulle trek op Wani gedoen, verstaan nie. Wani se style is 'n baie style man. Anyway, so ja man, toe check ek, wag man, kom ons loop krab by Wani man. Ons kyk wat het Wani ja. Gelukkig om te sê, Wani het 'n nuwe trek. Wat zijn naam is einde van die wereld. So laat ik je nog baie praten. Let me get straight into this video. Anyway, kijk, going into this video. Ik vaak met Wani zijn stijl van muziek, man. Toen wil die man muziek maken, man. Ik vaak met hij, het klinkt heavy. So kijk je, man. Let's get into this video. Ik weet het niet die einde van die wereld, die, maar dat is die einde van ik en jij, ik hoop. Dat is maar niet van nou. Ik weet het was. Maar wait, ik weet mos wie is die man. Die is Azaria die my wel. Ik hoor ze maar hy stem my bang. Die is Azaria die, ne? Nou wat gaan nou hier aan? Oké, so is 'n remix. Is 'n remix van die song Einde van die Wêreld. Die jong Wani jong, Azaria complain op TikTok oor mense wat net hulle se songs remix en wat. So ek weet jy approval gekry het my bro. Azaria, jy kan ook even my nou be for hiding because what? Hey, I'm here for a music. As jy dat ek advocate dat mense kan jou songs remix sonder dat hulle jou vir jou gevra het, jy verstaan? Ek advocate die daai nie. Ek voel hom sê jy moet vra en as jy sê ja, dan is dit ja. As dit nee is nee. So die track ek weet nie. Hopefully het Wani die goed gekorrek by jou, verstaan nie. So, maar kom ons hoor man. En jy was 'n album uit, ne? Ek kan albums kom. Ek kan albums. But let's check this naam man. Maybe gee die ding my lus om my album te luister. Ik weet het niet die einde van die wereld, die, maar dat is die einde van ik en jij, ik hoop. Dat is maar niet van nou. Ik weet het was met je zo om te gaan, maar onthou dat vat twee om iets te bouwen. Dat diep. Dat vat twee mix te bouwen, maar je noemt het te breken niet. Moest je laat weer dat niet. Jij niet je zeker, nog je gereerd was. Waar je komt met ik. Dank je is reven. Iemand zo zegt wat zo. Waar je kan danken van. Waar je keer. Dat ik zakken niet passen. Waar je keer. Kan me dood mee verpassen. Oh wait bro, ek moet sê. Toe vir Wani die eerste keer geluister het op hy song van die man onder het, ek weet nie waar staan nie, maar ek het reaction weinig genoem. Ek ken nie wat sy songs naam nie. But anyway, toe dink, dis Wani. Toe kom Brainchild, toe kom hoor ek, so Wani smaak so. Ek is 'n fan by die derde track. Ek is 'n fan my bro. Ek is 'n fan van die boete se styl, klaar deur en deur. As 'n beding van ek kan enige song wat Wani drop, gaan ek kan luister. Cause why it sounds nice man. Kom ek skip goeie man. Nee, los hy ding. Want kyk jy man, it sounds nice man. Ek moet hy ding sê man.
Even Azaria se piece. Azaria kan sing, ek hoef nie hier vir haar te verdedig en vir julle te sê. Ja man, maar die dol kan sing man, julle kan self hoor. Staan. Ja, jy kan self hoor. So, wag man, kom eens aan 'n klein bietjie bek man. Smaak, waar is die dier kom hier? Tafat, twee mits te bouwen, je nam het op breken niet. Moest je laat weer dus niet. Jij niet je zeker, nog gereageerd voor zo. Pa je komt met me tennik, dank je is reven. Iemand zo zeg wat zo, pa je kan dank je van. Pa je keer, als ik stakken niet passen. Pa je keer, kan mij dood mee verpassen. Pa je keer, als het die stemmen wat razen. Pa je keer, smaak ik alleen wil. En die stemmen gaan het stoppen als ik je meer lief. En ik zal je nog wel leren, je moet zo lief. Ik wil leren, je moet leven en vrede. Ik wil leren, je moet niets meer van je leven. Van deze bagant en niet die einde niet. Ik wil je wel elkaar zien, alles je niet meer mijnen niet. Maar wait, dat is diep. Ik wil je gelukkig zien, al als je niet eens weer mijne niet. Verstaan je? Hij zijn alleen is zo powerful en diep. Voor iemand, om iemand te wil gelukkig zien, nou, als je niet weer samen met mens is. Het vat baie daai man. Hulle kan relate by ding, né? Hulle haat mos hulle se ex. Hulle mos verkoop van hulle se ex nie, né? Ek het so gedink. So, ze moet regtig lief. Wat raad ek? Wat sê hulle wat ek sê? Je moet niets meer van je leven. Van deze bagant en niet die einde niet. Ik wil je wel elkaar zien, alles je niet meer mijnen niet. Ik weet dus niet die einde van die wereld niet, maar dat is die einde van ik en jij, ik hoor. Hartzeer. Dat is niet van nou. Ik weet het was met je zo om te gaan, maar onthoud het van twee om iets te bouwen. Hij is diep daar. Het vat twee om iets te bouwen, niet net ene nie, verstaan nie. Dis 'n break-up song die man. Sy moet nog sommige mannen hulle se feelings en laat kry, jong. Hy jong Wani, jong. Hy jong Azaria. Sy wel mannen hulle se feelings kry met die naam. Maar ek moet sê my bro, Loukie sleep die track jewig my bro. Nie is Loukie nie. Like op 'n ander level, die track slaan my bro. Nice man. Dis musiek man. Maar dat is die einde van ik en jij, ik hoor. Dat is maar niet van nou. Ik weet het was met je zo om te gaan, maar onthoud het van twee om iets te bouwen. Ik weet dus niet die einde van die wereld die, maar dat is die einde van ik en jij, ik hoor. Dit is 'n mooi chorus die kan. Ik weet het was met je zo om te gaan, maar onthoud het van twee om iets te bouwen. Hij is naast. Ja. Azaria vat ons weg, Seren uit ons. Wait mensen, kom ek druk pause vir 'n moment. Die volgende ding wat ek nou gaan doen, as ek hier af opgerep het, nou, as om die track te laat download van môre, wil ek die track heeldag luister. Dis wat 'n track moet vir jou maak, like, doen. Dis wat 'n track moet doen aan jou. En met jou mind so slaan, dat jy wil daai goed te doen. Ek approve of die track. Ja, so. Ik zei Wani en Azaria, my bro, einde van die wereld. Als die remix, als die remix is, dan ga ik wel actually die rechte in ook luisteren. Dus ik ga hem opzoeken. Ik ga hem definitief opzoeken. Ik ga wel een album ook een dive op van Azaria, my bro. Is een number die me mensen, man. Hi man, aan het klap voor jullie, man. Kijk, if you guys think I'm lying, nah, go over to my description and go check this number out for yourself. Los in die comments wat jullie denken van die naam van mijn mensen. En dat was er op Brinnery X. You know me already, ik zijn alweer oud man, verstaan je? Ik mag er weer gereed om te
Kan nie. Wat sê op de glij. So make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications. Baie dankie vir julle wat nou nog die video kyk. Appreciate that. So I'm signing out. Let's get it, man. So we gone. Boom. Yeah, darling, go. Yo, my bro. Die number. Wow.